Erika Bos. Ek is in matriek in Hoërskool Centurion en hierdie jaar is ek aangewys as die akademiese toetsleerder. Ek het nie regtig 'n spesifieke plek waar ek leer nie. Sekere vakke leer ek by die eetkamertafel, ander kere leer ek in my kamer op my bed en ander vakke leer ek buite in die natuur. Ek dink dit help my om paadjies in my brein te maak as ek op verskillende vakke op verskillende plekke leer. En ek hou ook baie van om in die natuur te wees. Dit kalmeer my en help my fokus. Die persoon wat my hierdie eksamen geïnspireer het, was my ouer sussie. Sy is 2 jaar ouer as ek en studeer aan die Universiteit van Potchefstroom. Sy skryf ook tans eksamen en ons praat so nou en dan, stuur vir mekaar inspirerende boodskapies en goeders. Maar eintlik het sy my maar nog net altyd geïnspireer deur haar voorbeeld, want sy leer verskriklik hard en daar is nie 'n doel wat sy vir haarself stel wat sy nog ooit nie bereik het nie. Struikelblokke wat ek ervaar het deur die eksamen was ek het op die tweede dag van my eksamen opgestaan en ek was verskriklik siek geweest. Ek het 'n ding gehad wat my ore geaffekteer het en dit het my van balans af en dronk en naar gemaak. En ek moes 2 vakke daai dag skryf. So dit was 'n regtig bietjie moeilik, maar ek het deurgedruk en ek het dit op die einde dink ek okay gedoen. My planne vir 2019 is om BA taal en literatuurstudies aan die Universiteit van Potchefstroom te gaan studeer. Ek wil ook terwyl ek studeer my drama lisensiaat doen in by die ADK, die Akademie vir Dramakuns. En die tale wat ek gaan vat is Afrikaans, Nederlands en Duits. En saam met dit wil ek ook skryfkuns en gebaretaal vat. Ek wil dit doen want ek hou baie van Afrikaans. Ek is baie lief vir my taal en ook ander tale. En ek is lief vir skryf. Maar van kleins af was my passie nog altyd drama en op hierdie manier kan ek drama en skryf en taal en dit alles net saam kombineer.